Môre julle, hoor hierso nee, ons kyk gou-gou bietjie na 'n ekstrusie aanleggie. Nou hoe dit werk is, hierdie is nou net skoonmaker. Kom ons doen gou eers net die skoonmaker gedeelte. So hier het ons gat in die onderkant waar die sojabone ingegooi word. As daar 'n vorige video is van Wilko se fancy verdeler, die fancy verdeler gooi in 'n varkskroefietjie wat hier kom ingooi in hierdie gat. Right. Dan gaan hy op en hierdie masjien suig, laat die boontjies val en hy suig tussen die bone wat val hier van die kant af. Suig hy lug na die sikloon toe. Daar sit die fan aan die bokant wat suig. So die stof blaas hy, daar gaan tog bietjie fyn stof wees. So dit sal hy daarso uitblaas. So die ligte produk, doppietjies en sulke goeters. Ah, hier so 'n bietjie van dit. Sien julle die doppies en sulke tipe goed? Dit gaan nou hierin deur die rotary seal, dan gaan dit die kant toe. Die mooi bone gaan hierso in. Onthou, hierdie sojabone, as hulle van daar ingegooi word, het is hierdie fyn snaakse morning glory en ander goeters reeds deur 'n sif uitgesif. Ons het nou nie 'n sif voorsien hierso nie, dis hoekom dit so lyk. Maar hoe ook al, hier val die skoonbone uit, die stof gaan die kant toe en dan het ons ons bone skoonmaker. Hierdie is eintlik magic. Want fan onder en ek gaan hierdie kant om. Nou wat nou gebeur is, die produk kom van daai kant af in, dan kom hy hiernatoe en wat hier gebeur is, ons blaas al die ligte materiaal, blaas ons uit en die ligte materiaal kom hierso uit en die doppies, die swaarder goed, kom ons sê die heel bone, kom aan hierdie kant uit. Dis as ons hom vir 'n bone skoonmaker gebruik, maar hier werk hy as 'n destoner. So wat nou gebeur is, ons stel die fan bietjie vinniger, dan blaas ons hierso al die ligte goed, dit is dan die boontjies, gooi ons dan hierso in. Klippies rol dan hier uit en dan saam met die ligte materiaal van daar af kom klippies hier in en dit gaan alles in 'n sak. So hierdie is wat nou uitgehaal is daar agter by die skoonmaker. En julle, as ons nou hier mooi gaan kyk, moet ons klippietjies tussenin sien. Ah, trust my, ek het gesien hy het klippies gevang. Right. So hier staan die skoonboontjies en dit is die intake gedeelte. Right, reg.